Hier is so 2 liter bottel waarmee ons die besems maak. Gaan julle 'n voorbeeld wys wat ek doen met hom. Ek vat hom, dan sit ek hom deur die masjien hierso. Soos julle kan sien, die masjien is nou die ene wat die bottel gaan sny, uitsny. Dan kom hy nou so uit. Dan kom ons by die masjien wat jy hom so insit. En dan trek jy hom liggies totdat jy voel hy is reg. Wil so. Dan maak hy so. En dit is klaar so gemaak het, dan kom hy nou so uit. Nou ja, nou daai is nou so. Dan kom ek by die heating uit. By die heating uit waar jy hom nou so hou. Sit jou heating gun aan. En dis nou die proses waar hy jou haartjies maak. Dan kom hy so uit soos daai. Ja, dan kom hy nou so uit. Uit. Nee, dan kom hy nou so uit wat nou jou haartjies vorm. Ja, soos daai wat amper wat op die grond is. Ja, jy vat daai, dan sit jy hom deur die heating gun en dan maak hy jou proses wat nou haartjies word. Nou Soos die. soos daai wat jy in jou besem sit. Okay, en dan En dan vat jy een, dan is hy so wat jou haartjies is. Dan vat jy die haartjies. Dan vat jy hom so. Vat jy hom so. Vier op 'n slag. Maak jy hom mooi gelyk. So. Vat jy hom so. Vou jy hom so. Dan vat jy hom so. Dan druk jy hom daardeur so. Heeltyd vier tot jy voel hy styf, hy gaan styf genoeg in wat jy hom wil hê hy moet styf genoeg ingaan. Jy kan meer haartjies insit. En dan die hele al daai gaatjies vol, nê. Nee. Ja, dan maak jy al die gaatjies vol. Okay, as hy gaatjies klaar vol het, wat doen jy dan? As ek die gaatjies klaar vol het, waar's daai dan vat ek die draad, vat ek hom so, dan ry ek hom deur elke keer so, dan sit ek hom so in dat die haartjies nie kan uitval nie. En dan is hom so suksesvol uit. En dan vat jy hom as hy nou wit haartjies is, dan spray jy hom nou net so om hom sy kleur te gee. Dis nou 'n volledige besem. Okay, o, intussen as jy klaar is, sit jy Intussen as ek klaar is, dan sit ek daai op die stok in en maak die stokkies vas. Dis 'n volledige besem. Baie dankie.